Rising input costs is a part of farming, but a major concern that farmers currently have to contend with is the fuel price increase. Industry leaders have warned that this will put pressure on the entire agricultural value chain and could lead to increased job losses. But how does this affect farmers directly? Kulani Siweya from Agri SA sheds some light on this. Daarna gesels ons met Dr. Gerhard Verdoorn en Professor Charlie Reinhardt oor die gehate onkruid Palmer Amarant. Vir nou, hier is Lise met die jongste nuus. Syngenta, bringing plant potential to life. In today's news, according to a recent statement on fresh Plaas, tomato prices will remain at a very high level for the coming months. The price of tomatoes rose by 11% over the past week, reaching R13.64 per kilogram. Tomato volumes delivered to the markets are down by around 40%. This is accompanied by an increase of 122% in the average price for tomatoes on the municipal markets in January compared to the previous January. 2021 turned out to be a disastrous year for the pig industry, with 101 cases of African swine fever confirmed and reported to the World Organization for Animal Health. This is according to a statement by the South African Pork Producers Organization. This brings the total since the beginning of 2016 to 159 cases. Susceptible animals amounted to 38,026 in 2021, and the total since 2016 is estimated at 59,484. En Thys Lou van Durbanville, Henny Walters van Mamasbury en Evan van Heerden van Moreesburg is as die 3 top canola produsente vir die Swartlandstreek aangewys. Die toekennings het verlede week tydens die Proteïen Navorsingsstichting se canola werkgroepvergadering plaasgevind. Lou het 'n gemiddelde opbrengs van 2,71 ton per hektaar op 'n totale aanplanting van 120 hektaar gehad. Walters het 'n gemiddelde opbrengs van 2,67 ton per hektaar op 'n totale aanplanting van 172 hektaar gehandhaaf. En Evan van Heerden is as die nuwe toetreder van die jaar aangewys. Hy het 'n gemiddelde opbrengs van 2,32 ton per hektaar op 'n totale aanplanting van 50 hektaar gelewer. En dit is dan vandag se nuus. The price of fuel and diesel are two factors that truly influences the input costs of our producers, and that's what we will be discussing today with Agri SA, and I'd like to welcome their economist Kulani Siweya. Kulani, first time, welcome. Thank you very much. Right. I'm excited to be here. Tell us what really determines fuel price increase or decrease. Yeah, well, so in the South African context, unfortunately, we're at the mercy of the global dynamics. And the two main drivers in that regard are usually international oil prices as well as the exchange rate. So if you look at how this played out in 2021, which is 2021, right, the higher oil prices coupled as well with the weaker rand saw fuel prices increase by 30% from a space of January until like November. So those are the main drivers there. We've got other things that influence that as well, things like the basic fuel price levy and the slate levy and all of those things. But mainly speaking, those are the two drivers of fuel prices in South Africa. I did mention in my introduction that it's bad news for farmers, but how does this affect farmers? Sure. So if you think about fuel prices, they account for about 13% of the production cost for the farmers.
particularly if you think about the grain and oilseed market. Now, when you see the oil prices or the fuel prices going as high as they were in 2021, this is particularly concerning. Recently, we just came out of the planting season for the summer crops, and at that time, the fuel demand is quite high. But that it doesn't just end there. If you think about the harvesting season that you're about to enter in a couple of weeks and a couple of months rather, demand will also be high because now we'll be harvesting, diesel will be used at a very high rate. But after that produce still needs to get to the market, and 75% of our grain and oilseed is transported by road. So unfortunately, the farmers themselves, their profit margins are being eaten up on that because now the fuel prices and input costs are just going higher and higher. So do you have any advice? I mean, is there a way that our farmers can actually lighten this burden? Look, it's quite difficult. Farmers are price takers. They don't necessarily pass on these costs onto the consumers themselves. But what they can do is just hope that commodity prices remain high, because that's one of the saving grace. Because for farmers that are exporting, they tend to earn in foreign currency. So that insulates and just cushions the impact of all these rising costs in that regard. And that's the best way they can just do it, and hedging in that regard. And hope for the best. And hope for the best, Right. definitely, yeah. You are from Agri SA, so what do Agri SA do on behalf of its members in this regard? So we're constantly in conversation and interactions with the relevant stakeholders, just to try softening the blow. On Who the are farmers. they? So like your NERSA, your Department of Minerals and Energy Resources, just to see if there's policies and ways that the farmers themselves can be insulated in this regard. I mean, and especially in a context where our farmers do not get they get little to no direct government support compared to our international counterparts. So we try as best as possible to, from a policy environment, advocate and lobby that the policy is more conducive and much better for the farmers themselves. Kulani, now I know you prefer not to look into a crystal ball into the future, but perhaps you can tell us, what do you think is going to happen for the rest of the year? Yeah, well, it's quite difficult giving out a very long-term outlook on oil prices. In particular, remember I did mention that those are the driving factors. But in the short to medium term, it's always a changing environment. But as it stands right now, unfortunately, I do not have good news. It does seem as if the oil prices will be going higher and higher. Coupled with the weaker rand, but it's just looking at the forecasts that are coming out of many of our analysts, and that doesn't bode well for the fuel prices. So we should probably expect a bit more upticks and rises in fuel prices in the short to medium term space. I really wished we could end today with a positive message, but unfortunately we can't. Anyway, thank you for joining us today. Thank you very much. Kulani Siweya from Agri SA. So lekker om weer met die boere te gesels, en ek het so 'n paar maande terug gereeld vir julle boere genoem dat miskien moet 'n ou so 'n bietjie in goud belê, 'n P-rand of 'n new gold, en nou ja, hier sit ons nou en ek wil graag vir julle die volgende grafiek wys. En as ons dit kyk, dan gaan julle dadelik sien wat ek sien. Daar's 'n pragtige weerstandslyn wat ons teen ons verander het, en daar's weer ene. En nou is die groot ding, wat gaan goud? 'n simmetriese driehoek soos hierdie ene is gewoonlik geneig om boontoe te breek, maar dan moet die goudprys bo daai vlakkie bly van 1840. As hy bo 1840 bly, dan kan hierdie simmetriese driehoek in plek kom, en dan kan ons 'n pragtige loopie sien. En waar kan hy heen gaan? Kom ons doen gou net 'n sommetjie hier. Wys hier so 'n projeksie vir julle. Daar's hy pragtig. By daai 1840 kan hy pragtig hardloop 2015 toe. Dit sal deur die 2000 vlak wees, maar ek hou van die goud. Met ander woorde, wat ek vir julle sê is, as jy 'n paar kreerrande het, hou aan hulle vas. As jy 'n paar new golds het, hou aan hulle vas. En baie van julle wat dalk 'n stukkie goud het, sê nou maar sommer 'n hele stafie goud wat jy amper nie in Suid-Afrika kan kry nie, dan hou jy maar ook aan hom vas. So dis pragtig, maar ek sal eers negatief raak onder goud. As hy onder 1789 beginne inskyk. As hy bo dit bly, is dit vir my tegnies positief en die momentum is daarbo. Ek wil net vir boere sê, ons doen 'n pragtige currency view elke week of elke dag, wat ons vir jou 'n indikasie gee hoe jy jou oes kan vasmaak en hoe jy moet die rand lees. En ons het 'n dagsiening, 'n weeksiening
selfs 'n paar maande se sien. Dankie dat julle die program kyk. Besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons gesels weer. Entries for the 2022 Santam Agriculture National Silage Competition are open. We are once again searching for the next producer to claim the title of National Silage King. Entries for winter crop silage close on the 31st of March, with sampling taking place from the 1st of May. Entries for summer crop silage will close on the 13th of May and sampling commences on the 1st of June. There are some fantastic prizes up for grabs, along with the full analysis of the silage that you entered. Get your registration form from Deirdre at plaasmedia.co.za or call 066 231 2430. FSA se nommer 1 onkruid, wat ook bekend staan as die koning van onkruid, is Palmer Amarant. Nou hierdie onkruid is vir die eerste keer in die Potch-omgewing op 'n plaas in Januarie gevind. En CropLife SA het 'n waarskuwing aan boere gerig en ook raad gegee. Ons gesels vanoggend met Professor Charlie Reinhardt. Hy gaan eers vir ons agtergrond gee oor die Palmer Amarant en natuurlik ook met Dr. Gerhard Verdoorn van CropLife SA. Kom ons luister eers na 'n vorige gesprek wat ek gehad het met Professor Charlie Reinhardt. Hy vertel ons presies wat is Palmer Amarant. Palmer is maar net 'n persoon se naam wat die plant die eerste keer ontdek het in die VSA. So Palmer Amarant is inheems in die VSA, en betekenisvol om te vermeld in die semi-ariede, die semi-woestyndele kom hy vandaan. En sowaar daar ontdek ons hom toe nou in Suid-Afrika in Februarie 2018. Nou dit klink na niks, is maar net nog 'n plant wat by ons baie ander plante kom aansluit. Maar die probleem is, Palmer Amarant in die VSA het skrikwekkende onkruidstatus bereik in slegs so 15 tot 20 jaar. En vir 'n inheemse plant om dit reg te kry is iets besonders. Want jy weet, ons inheemse plante het hulle eie vyande, insekte, siektes ensovoorts. Maar ten spyte van daardie situasie in die VSA het hierdie plant nogtans soos 'n veldbrand versprei oor die land. Weet jy, in die 70er jare het hy nog nie op lyste van onkruide verskyn nie. In die 80s, toe verskyn hy die eerste keer as 'n onkruid, maar laag op die lys van die prioriteitslys by net 2 state in die VSA, Noord- en Suid-Carolina. En 10 jaar later, min of meer in 1995, toe sy onder die 10 belangrikste onkruide in katoen vir daardie 2 state, maar nog in geen ander staat op die onkruidlys nie. Charlie, net gou, hoe lyk die plant? Maar ja, hy lyk soos 'n gewone marogplant wat ons so goed ken. Amaranthus hybridus. Maar hierdie een is Amaranthus palmeri. Palmer palmeri, man wat hom ontdek het. En so hulle is naverwant. Lyk baie na mekaar, maar lyk ook anders as jy weet waarvoor om te kyk. Maar hierdie een is 'n skrikwekkende plant in terme van hoe hy aanpas by ongunstige omstandighede, hoe suksesvol hy aanpas by ongunstige omstandighede, hoe vrugbaar hy is, mannetjie en vroulike plante apart, op aparte plante, en die vroulike plant is iets besonders, eenvoudig toegerus, geneties toegerus om saad te produseer. So sê Professor Charlie Reinhardt van die Noordwes Universiteit se Departement Agronomie. Ons gaan so 'n bietjie later weer van hom hoor. Volgende aan die woord is Dr. Gerhard Verdoorn. Gerhard, nou julle het in Januarie 'n persverklaring uitgestuur met 'n waarskuwing aan ons produsente oor hierdie onkruid wat nou vir die eerste keer ook op 'n plaas in Potch aangetref is. Het julle 'n idee hoe dit op Potch beland het? Ja, daar's baie spekulasie, jy weet, ons het 'n idee van hoe die land ingekom het tot by Douglas, maar die probleem is nou,
as die plase nie gekwarantyne word om enige vervoer van enigiets van die plase te beperk nie, en dan kom byvoorbeeld van die saad in voergewasse, sê byvoorbeeld dat jy oesmielies of jy oes lucerne of jy oes gras wat gebaal word en vervoer word na ander boere toe, is daar 'n baie goeie kans dat van die sade daar kan wees en oorgedra kan word na die nuwe bestemming toe. Byvoorbeeld kom ons sê nou soos die geval van Potchefstroom, was ook 'n moontlikheid dat gewone voertuie wat op so 'n plaas kom van die saad kan optel in die wiele en in die wielnawe en dan oordra na ander plekke toe en dan ook natuurlik bloot met windbestuiving of met wind verwaai en ook natuurlik waar voëls in die plekking kom en die saadjies eet en nie totaal verteer nie en so oordra. So daar's soveel meganismes waaroor die plant beskik om versprei te kan word. En is skrikwekkend om te dink dat ons het nie eintlik 'n idee van hoe vinnig dit kan versprei en wat al die moontlike meganismes is. En hierdie boer, hoe is sy probleem toe aangespreek? Ja, die twee landbouchemiese verteenwoordigers wat ons die gewasadviseurs noem van Laafveld Agrochem, het saam met die boer die plant eintlik ontdek op die plaas. Die plant is op fenologiese bewyse deur Prof Charlie Reinhardt geïdentifiseer as die Amarant. Ons wag nog steeds vir die genetiese identifisering, maar alle tekens daarop is wel die plant wat op die plaas voorkom. En die twee gewasadviseurs het die boere aanleiding gegee om die plant uit te wis, met ander woorde uittrek en vernietiging en verbranding, en ook om 'n nuwe spuitregime te volg waarin bepaalde onkruiddoders gemeng word met mekaar om die plant te beheer, want daar is nog steeds 'n paar onkruiddoders wat wel die plant effektief kan beheer. Maar die hele beheermeganisme verander totaal vanaf die ou dae van vooraf doodspuit met byvoorbeeld glyfosaat en na iets waar jy 'n mengsel moet maak met vooropkoms en naopkoms om die plant te beheer. So wat se raad het CropLife SA, Gerhard? Wel, ek dink ons raad aan alle kontantgewasboere, met ander woorde ons praat in die algemene terme as die saaiboere, almal wat saaiboere is, wat enige moontlike amarant of dan in die breë sin genoem die misbedies op hulle plaas het, moet alle pogings aanwend om enige amarantplante totaal uit te wis. Ons weet daar is al klaar 'n baie sterk vermoede en potensiaal vir die Palmer amarant om te verbaster met die inheemse palmers of met die inheemse amarantus, en dit veroorsaak dan dat hierdie Palmer amarant sy weerstandigheid oordra na die ander hibride toe of na die ander plante toe self, en daarom word elke amarantusplant op hierdie stadium in Suid-Afrika as verdag beskou. En die beste metode is om die amarantusplante heeltemal op die plaas uit te wis en gebruik te maak dan van die uitwissingsplan wat deur CropLife Suid-Afrika beskikbaar gestel is op ons webtuiste. Nou, as mens dit nie aanpak op hierdie manier en die plant so ver moontlik probeer uitwis nie, dan gaan ons probleme hê. Nou party skole van denke sê maar jy kan nooit 'n plant uitwis nie. Ek dink ons standpunt is ons moet alles aanwend om die plant heeltemal uitwis. Dit gaan nie meer oor beheer nie. Beheer beteken jy los altyd 'n paar van individue oor, en as jy een individu oorlos, dan beteken dit jy skep 'n volgende generasie met ten minste 400.000 tot 600.000 sade. So die hele idee is, vat die uitwissingsplan, pas hom toe, met ander woorde geïntegreerde plaagbeheer van uittrek en verbrand, van bespuit vooraf, van ploeg en bewerking en van sterilisering van jou apparate, implemente en jou voertuie, en probeer jou bes om die plant heeltemal totaal uit te wis, dat daar nie een enkele een oorbly of geen saad oorbly wat die probleem kan vorentoe dra in die toekoms in. En so sê Dr. Gerhard Verdoorn van CropLife SA. Nou wat het in die FSA gebeur en hoe het hulle hierdie nommer 1 onkruidprobleem van hulle aangespreek? Kom ons luister weer wat sê Professor Charlie Reinhardt. Ongelukkig het hierdie plant reeds weerstand in die FSA. Is daar weerstand bewys teen 8 verskillende meganismes van werking van onkruiddoders. So, en daar is net 23 meganismes beskikbaar. Ons het meer as 200 onkruiddoders, aktiewe bestanddele en produkte, waarop ons kan staatmaak vir onkruidbeheer in die algemeen, maar daar is net 23 meganismes van werking. En nou het jy weerstand teen 8 daarvan. So, en daardie 8 is baie belangrike onkruiddoders in mielies, katoen en sojabone. So jou opsies vir beheer word al minder. Nou moet jy terugval op beheermetodes soos meganies, maar nou het ons geen bewerking boerdery. En wie in Amerika, daai hoogs tegnologies ontwikkelde land, moes teruggaan op hande
met die hande dit te beheer. En dit is wat ongelukkig hier ook sal moet gedoen word. Wat jy moet doen is ten alle koste verhoed dat hy saad produseer. En dan wil ek net gou een voorbeeld noem. Ons 'n wetenskaplike studie is 'n artikel gepubliseer in 1987. Oor 'n 6 jaar periode het hulle daarin geslaag om die infestasie, dis nou in terme van plantgetalle, af te bring met handbeheer, meganiese beheer en chemiese beheer, af te bring met 98%. Jo, dis baie. In 6 jaar, né? Wow. Maar nou die saadsituasie, die saad in die grond, het hulle ook na gekyk. En weet jy aan die einde van daai proef, daar waar hulle beheer toegepas het, was daar nog 17 miljoen sade per hektaar. Maar in die kontrole deel waar hulle nie beheer toegepas het vir 6 jaar nie, het die saadinhoud van die grond toegeneem van 170 miljoen na 1,1 biljoen. Nou ja, makliker gesê as gedaan, so sê professor Charlie Reinhardt van die Noordwes Universiteit. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture.